En vandag praat ons oor 'n onderwerp wat jy nou al by my gehoor het. Gebruik jou tong om die dagbreek te beveel. Om jou dag te beveel. Jesaja 50 vers 4 sê: Die Here het my 'n geoefende tong gegee, dat ek kan weet om die vermoeide te verkoop met woorde. Dan sê hy hierdie woorde: Hy wek elke môre, hy wek my oor om te hoor soos die leerlinge. Die Message sê dit so mooi. Hy sê, God the Master wakes me up in the morning, opens my ears to listen as one ready to take orders. Dis wat die Here oor jou droom. Hy wil sy krag en sy seën elke dag deur jou tong vrystel. Hy wil sy plan in vervulling bring deur jou mond. Jou dag begin die oomblik wanneer jy jou mond oopmaak, want dit bepaal dan die toon van die dag. Wat sê jy? Wat is die eerste goed wat jy sê? Jesaja sê, die Here wil jou elke môre wakker maak met sy plan, met sy opdragte vir die dag, en dit sal dan aan jou dag momentum gee. Jy beveel die dag om in lyn te kom met die Here se plan. Jy sny elke bose aanval af. Jy kanselleer elke lokval wat daardie dag vir jou gestel is. Jy vra die Here om jou oë oop te maak. So die eerste woorde wat jy in die oggend sê, bepaal die agenda vir die dag. Luister 'n bietjie, wat kom uit jou mond uit, want dit bepaal die agenda van daardie dag. Jou mond is die Here se mikrofoon. Wat jy sê oor die dag word 'n opdrag vir die engele, of dis 'n uitnodiging vir die duisternis. As jy nie jou dag beveel nie, sal die duiwel dit doen. Elke nuwe dag is vol potensiaal, maar die potensiaal word vrygestel deur jou mond. Jy is die aanvoerder, jy is die bepaler van jou skedule. Jy is die een wat kan beveel wat in daardie dag moet gebeur. As jou dag saam met die Heilige Gees begin, sal dit in oorwinning eindig. Hier is ons gebed. Vader, help my om elke môre eerste na U te luister. Help my om elke oggend die dag vir U oor te gee en vir U plan te gee. Maak my ore elke oggend oop om U stem te hoor en bring my in lyn met U woord. Bring my mond in lyn met U woord. Ek verklaar elke môre dat die dag onder die beheer van die Heilige Gees is, woordgevul is en oorwinning gedrewe is. Ek spreek vrede oor my huis, helderheid oor my denke en guns oor my skedule vir die dag. Ek beveel die dag om in lyn te kom met die Here se plan in die naam van Jesus. Amen.